Ek groet u hartlik. 2 Samuel 22:29 skryf so: Die Here is my lamp en dit laat die duisternis opklaar. God is lig en laat hy alles opklaar in ons lewe wat nie so helder is nie. 'n Lamp was eintlik gebruik om die donker te verdryf en lig te gee en rigting aan te dui of te kan sien waar 'n mens loop. Want rondom in die duister was daar so baie gevaar. En dan skryf hy, die Here is 'n lamp, 'n lig met ander woorde, wat alles rondom my verlig en helder maak, dat ek kan sien en dinge kan sien vir wat dit aankom na my toe. En dan skryf hy in vers 30, want met my God loop ek 'n bendestorm, my God spring ek oor 'n muur. Die helderheid en die lig wat God bring in 'n mens se lewe, klaar alles op wat in die duister wil wees. Bring alles aan die lig wat nie ten goeie vir jou sal wees nie. En in hierdie stuk gaan dit oor Dawid se danklied teenoor God wat hom verlos van die mense wat nie goeie bedoelings teen of slegte dinge teen hom wil beplan. God se lig bring helderheid dat hy kan sien, dat lig openbaar mag word. Dis eintlik 'n danklied wat sê, God verlos jou nie net nie, maar hy help jou sodat jou teenstanders nie teen jou kan magtig en sterk word nie, en dat jy in elke deel van jou lewe oor jou vyand, oor jou sielevyand oorwinning mag bereik. Deur die helder lig van God wat duister in lig verander, sodat jy kan sien deur sy krag. Sy lig skyn in en deur jou. Sy lig verhelder jou lewenspad en jou lewe vorentoe. En die lig van God skyn op jou pad en skyn en maak elke duisternis vandag in jou hart en jou lewe, bring dit vandag tot helder lig, dat jy kan sien waarheen jy gaan en waartoe jou pad is. En dan kan jy sê, ek sien elke ding voor my en selfs kan ek 'n bendestorm loop en selfs die onmoontlike doen oor 'n muur spring, omdat God by my is. Die Here seën jou, oorwinnaar in die Here.